Stap nummer 1. Hier's wat ek moet doen. Verstaan en erken dat jy verlore is. Verstaan en erken dat jy verlore is. Dis 'n belangrike plek om te begin en hier moet ek en jy begin met iemand om te kyk, besef jy, verstaan jy dat jy verlore is? Verstaan jy dat jy jouself nie kan red nie? Verstaan jy dat jy buite die koninkryk van die Here staan? Ons het laasweek nou Romeine 6 vers 23 kyk wat sê, die loon wat die sonde gee is die dood en die genadegawe wat God gee is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Hier's twee duidelike kante. Of jy is in die koninkryk of jy is uit. Daar is nie 'n middelweg nie. Daar is nie 'n middel area waar jy sê, "Wel, ek kan nou een kant toe val nie." Jy is of by die Here of jy is nie by die Here nie. En daai ding is belangrik dat ek moet verstaan. Ek moet 'n kognitiewe verstaan hê dat ek is verlore en ek gaan dit nie maak nie. Dit is 'n belangrike ding. En dan moet ook 'n dringendheid wees en dan moet 'n dringend by my wees om te verstaan, hoor hierdie ou met wie ek werk is werklik verlore op hierdie stadium. As Jesus nou terugkom, is hy nie gered nie en is hy verlore vir ewig. En hier is 'n belangrike ding om te toets by die persoon ook, om te vra, verstaan jy dat jy werklik Jesus nodig het omdat jy verlore is? En as ons daai gedagte het, dan hoor jy as iemand van hier af is dit maklik. As iemand sê, hoor jy, ek verstaan ek's verlore, Het jy al iemand ooit sien verdrink? Het jy al iemand sien verdrink? Dink jy op daai stadium, weet julle nie, hoe weet jy? As jy iemand gered het, weet jy nooit of hy regtig besig was om te verdrink nie. Maar ek het al die voorreg gehad om 'n paar mense uit 'n swembad uit te haal, want ons het altyd vakansie gaan hou by 'n plek waar 'n swembad is en elke nou dan kom maar 'n kind in die moeilikheid, maar dit was nooit sulke groot moeilikheid nie, was altyd mense om te help. Ek was maar nou net die een die naaste. Maar iemand wat besig is om te verdrink, spartel. Hulle gee nie daar om oor enigiets anders op daai stadium nie. Kan jy dit verstaan? En as jy daai desperaatheid het, is jy gewoonlik baie gewillig om gered te word. Jy gee nie eintlik om oor ander goed nie. En dis lekker. Van hier af is dit net 'n fees, want jy's die een wat die reddingsboei uitgooi. Jy red nie iemand nie, maar jy gooi die reddingsboei uit. Dis nog steeds Jesus wat iemand red. En so hierdie ding van verstaan en erken en besef dat jy verlore is, ek het verlossing nodig. En as ek 'n verlossing nodig het, wat het ek nodig? Ek het 'n verlosser nodig. En dis Jesus Christus. En dis wat ons moet erken en verstaan.